goeie dag allemaal. Ek hoop dit gaan ongelooflik goed met julle. Die lesie wat ons vandag doen, handel oor Jesus wat Bartimeus gesond maak. Nou, ek wonder of julle weet wie Bartimeus is. Ek moes eers mooi in die Bybel gaan opkyk. En Bartimeus is die blinde man wat Jesus gesond gemaak het. So daarom het ek my sonbrille op, laat julle dit kan onthou. Nou, as jy nog nie kan lees nie, vra vir mama en papa om vir jou in die kinderbybel die story te lees van Jesus wat die blinde man genees. En as jy al kan lees, kan jy in Markus 10 vers 46 die story self gaan oplees. As ek dan nou sommer so gauw kortliks vir julle kan vertel waaroor Bartimeus se story gaan, is Bartimeus was 'n blinde man wat langs die pad gesit het en gehoor dat Jesus op pad is. Die oomblik toe hy hoor dat Jesus op pad is, toe skree hy, Jesus, ontferm u tog oor my. Die mense het vir hom gesê hy moet stil bly, maar hy het aanhou ander uitroep, Jesus, ontferm u tog oor my. En Jesus het omgedraai en hy het hom genees. En hy het vir Bartimeus gesê, jou geloof het jou gered. En van daai dag af kon Bartimeus weer sien. Het is ongelooflik dat Jesus 'n wonderwerk kon doen om vir Bartimeus te laat sien. Het is wonderlik, maar het jy al ooit gedink hoe dit vir Bartimeus moes gewees het? Om ewe skierlik te kan sien. Een oomblik is dit pik, git, swart, donker. Een oomblik is dit pik, git, swart, donker. En die volgende oomblik kan Bartimeus God se skepping in al sy wonderlike glorie sien. Nou wonder julle seker wat hierdie story vir ons leer. Ek wil hê ons bedsmaats moet 'n bietjie hieraan dink hierdie week. Jy moet altyd nederig wees as jy vir God iets vra. Ek wil hê julle moet 'n bietjie daaraan gaan dink wat dit beteken. En dan vra julle vir ouma en oupa of papa en mama en gesels 'n bietjie met hulle daaroor. Nou vir die res van ons. Kom wys ons. Die les wat ons, die grootste les wat almal kan leer uit die story van Bartimeus, is dat absoluut niks vir God onmoontlik is nie. Niks is te groot vir God om te doen nie. Niks is te klein vir God om te doen nie. God het ons hele aarde gemaak. Hy het vir ons gemaak en alles wat daarop is. So, onthou altyd, niks is vir God onmoontlik nie. Ek hoop julle het 'n heerlike week. Sien julle volgende week. Weet jy dat Jesus jou liefhet? Weet jy dat hy baie van jou hou? Sommer net soos jy is, want jy's kosbaar en spesiaal vir hom. Weet jy dat Jesus jou vriend is? Weet jy dat hy altyd sal hoor as jy hom vra om jou te wys hoe kosbaar en spesiaal jy vir hom is. Hoe kosbaar en spesiaal jy vir hom is.